Afrikaanse storie is 'n weermagstorie en dit kom uit 1988 uit en dit is 'n baie mooie herinnering vir my van my dienspligjare. Ek onthou daai eerste jaar was dit maar baie swaar opleiding en moeilike opleiding geweest. So en ons het maar afgechop, soos hulle sê, en dit was lang dae en dit vroeg oggende, laat aande baie keer en is nat en droog en bossies. Ek het die storie vertel van daai slag wat geduik het in die stof so staan daar in die weermag. So hierdie is nou ook 'n weermag storie. Daar was nou een dag in die week wat vir ons as, ons is nogal studente genoem, wat vir ons as studente nogals 'n beter dag was. En dit was wanneer dit sportdag is. Infanterieskool in Oudtshoorn altyd op 'n donderdag gewees. En so die donderdag was 'n heerlike dag. Weet, die dag het sommer rustiger begin, want dan was daar nie amptelike opleiding meestal gedoen nie. Dan het hulle ander se tipe goed gedoen. Dan het jy sê maar gegaan vir 'n kom op sessie daar, dan praat die Sammajoor met jou. Ek onthou ons het daar vir Sammajoor gehad. Man, wie hy was briljant geweest as hy daar voor op verhoor staan en hy praat met ons. Hy het rondgestap links en regs en het 'n skerp sin vir humor gehad en ons het geniet as om na hom te luister. Want ek sê jou sê, as 'n mens so sit in daai Swartbergsaal daar by infanterieskool en dis warm buite, kyk, dan kan jy jou oë nie oophou nie. En so dit was nogals altyd lekker geweest. En dan het ons ook 'n sessie met die dominee gehad, ook daar in die saal. En ander kere dan ons gaan chicken parade doen, dan gaan ons na die hoofparade toe en dan moet ons alle klippies daar optel, dan ons nou daar rondstap. So ander plekke dan moet ons gaan ander goed weer vuil goed optel en sulke goed. Dit was deel van die goed. Of ons moes gaan na die stoor toe om te gaan nuwe iets kry wat ons nodig het, of iets gaan teruggee en al daardie tipe baie admin tipe van goed. Die luitenant het ook dan 'n ding met ons gedoen en gesels ensovoorts. Nou een van die dinge wat ons gehad het binne in ons bungalows het hulle genoem die VTB. Nou die VTB het gestaan vir die vrye tydsbesteding. Dit was soos een gewone vertrek, so groot soos enige van die anders, maar daar was stoele en 'n TV. Daar in die hoek bo teen die plafon is daar so 'n kleinerige TV, medium grootte televisie gemonteer en dan die televisie was gekoppel aan die hoof media sentrum van infanterieskool. So as hulle daarvan af 'n video uitgesaai het, dat hy uitgesaai na al die bungalows toe van infanterieskool. So hulle was nogals tegnologies, was hulle nogals heeltemal op hulle kop gewees. En dan het ons in die VTB saal kamer het ons nog gaan sit, sê ons altyd na teetyd. En teetyd was gewoon so 10:30 so kant en na teetyd dan gaan ons na VTB toe. Dan gaan ons nou 'n kom-ops video of iets kyk. Dis gewoonlik nou maar 'n video wat iets met die opleiding te doen het of interessants inligting wat hulle vir ons moet deurgee en sulke goed. Nou hierdie keer was die onderwerp toe nou gewees van die sedelike verval van die jong mense van Suid-Afrika en al ons eie vyande en al die slegte goed wat die ondergang van die wêreld sal bring en wat gaan maak dat Suid-Afrika ondergaan. Ons was 'n klomp gekwalifiseerde onderwysers, ons was almal so 22, 23 jaar oud. Ons korporaal was 19. Ons was 'n klomp ouer manne, so jy kry maar die ouer manne wat hulle bietjie minder laat afsit deur 'n kwaai korporaal. Partykeer vat hulle dinge maar sommer so in hulle straai, soos hulle sê. En die spesifieke keer het ons daar gesit in die VTB vertrek en ons kyk toe die video en tussen ons is daar nou 'n klomp rugby spelers, jy weet, en die rugby spelers moes ook maar nasie op sy eie en ek het my so gebreek gelag vir al die goed wat daar ons aangevang het en die dinge wat gebeur het en wat hulle gesê het. Die keer toe kom daar nou oor die sedelike verval, wys hulle toe nou 'n kort stukkie video van 'n stout video waar jy nou kan sien daar gebeur nou liefdesdinge daar aan die gang. Maar dis letterlik, man, dit is 2 sekondes, dat hulle wou net 'n duidelike punt maak. Miskien was dit 3 sekondes en toe kom die ou, hy het nogals vir Boland rugby gespeel en ek het hom altyd vreeslik geniet. Hy het so 'n droë sin vir humor gehad en toe ons nou so met oop oë kyk na die paar sekondes daar op die televisie daar in die VTB vertrek, toe kom doodstil natuurlik ons nou, ons weet ons mag nie iets sê nie want dan gaan die korporaal kwaai wees met ons. En dit is toe wat hy met die woorde kom en sê, girls, sit af daai televisie, die korporaal is nie oud genoeg nie. Nou kan jy jouself indink die chaos wat dit nou is, dat ons nou, dat die ou nou dit kan sê, die korporaal is nie oud genoeg vir hierdie video wat hulle nou vir ons wys nie. Nou ja, dit was chaos geweest in daai VTB. En selfs ons luitenant het saamgelag, ons korporaal. Hy het ook toe gesien, dit help nou nie, hy probeer nou vir hom hier so te sit en toe gaan hy ook nog maar saam te lag wees. Suid-Afrika televisie. Die korporaal is nie oud genoeg. Kom ons.